Hi, baie welkom by nog een bespreking van ons wekelijkse les, saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal, ons eerste kwartaal vir 2024, na die boek van die psalms. En ons is die week by les 2, Leer ons bid. Ons geheue teksvers vir hierdie week, kry ons in Lukas 11 vers 1. Dit lees. En toe hy op een sekere plek bezig was om te bid, sê een van sy disippels vir hom, nadat hy opgehou het, Here, leer ons bid, soos Johannes ook sy disippels geleer het. Ek lees weer, dis Lukas 11 vers 1. En toe hy op 'n sekere plek bezig was om te bid, sê een van sy disippels vir hom, nadat hy opgehou het, Here, leer ons bid, soos Johannes ook sy disippels geleer het. Kom ons bid. Wat 'n pragtige oggend met reën wat saggies daar buite val. U kom die dank en die lof en die eer toe. Mag u asseblief ook u Heilige Gees so op ons harte uitstort, terwyl ons deur vandag se les gaan. Ons bid dit, en ons dankie daarvoor, Vader, in Jesus se naam. Amen. Voordat ons met vandag se les begin, wil ek u net weer herinner. Ek stel die lesse in PDF aan u beskikbaar, waar ek dit gekorrigeer het, waar ek dit hersien het. Byvoorbeeld hier so by die geheue teksvers, soos wat julle daar kan sien, het ek die ou vertaling se teksvers ook daar ingesit. Hierso, as die teksvers daarso is, het ek 'n skakel gesit. As jy op hom klik, dan kan jy die teksvers daarso lees. En so met al die teksverse wat genoem word, kan jy dan daai teksverse daar lees. En dan wanneer daar gedeeltes was, of gedeeltes is waar die vers in die reg is nie, het ek het reg gemaak, soos by voorbeeld, as ons nou na vandag se les toe gaan, by woensdag, het het gesê, hier so, verse 6 en vers 7, soos die hulle daar kan sien, maar die hoofstuk het net 6 verse, daar is nie 'n vers 7 nie, en dan waar dit verskil tussen die Afrikaans en die Engelse Bybel, met die tekstverse van die psalms, het ek het ook reg gemaak, die lesie sê psalm 60 by donderdag, vers 1 tot by vers 5, dis tot by vers 7, en as jy hier so oopmaak, dan sal jy sien, dat Psalm 60 vers 1, is een vers, wat vers 2 van die Afrikaanse Bybel insluit, en so kan jy dan sien, dat vers 2 in die Engels, is vers 4 in die Afrikaans, vers 5 in die Engels is vers 7, so ek het vir jy daar so gesit, dat jy dit kan optel, en dan so ook by hierdie onderste gedeelte wat sê vers 3, is het eintlik vers 4, en as jy op hom klik, dan kan jy daai vers daar lees, en is eintlik in die Engels is het vers 2 en die vers 3 nie, in Afrikaans is het vers 4, daar is 'n paar gedeeltes wat ek geonderstreep het, en dan ook hier so by Vrydag, sê Psalm 42 vers 8, is eintlik Psalm 42 vers 9, en as jy op hom klik, dan kry jy die teksvers daar so, wat jy dan direk kan lees. So, ja, onthou, as jy belangstel om hierdie PDF te kry wat gehersien is, stuur vir my e-pos aan sabbatskoolles@gmail.com. Dit is sabbatskoolles@gmail.com. Kom ons gaan dan aan met vandag se les. Woensdag 10 Januarie. Van weemoed na hoop. Ons kyk vandag na Psalm 13. Op Psalm 13 is 'n Psalm wat my aandag getrek het toe ek nog 'n jong man was. En dis 'n Psalm wat na my hart was. Ek het deur moeilike omstandighede gegaan en hierdie Psalm het mooi my hart geopenbaar. En ek het dit gereeld gebid. Kom ons kyk bietjie daarna. Psalm 13 vanaf vers 1 vir die musiekleier, 'n Psalm van Dawid. Hoe lank, Here, sal U my altyd deur vergeet? Hoe lank sal U my U aangesig verberg? Hoe lank sal ek planne beraam in my siel, met kommer in my hart oor dag? Hoe lank sal my vyandom oor my verhef? In hierdie eerste drie verse sien ons waar Dawid by God kla. Hy kla want hy voel dat God hom vergeet het. En natuurlik vergeet God nooit sy kinders nie, maar soms in 'n mens se lewe mag dit dalk so voel. Wat vir my baie opvallend is, is die woorde hoe lank, wat hy 4 keer in hierdie twee verse gebruik, wat vir my beteken dat
Hij steeds hoop het dat God hem zal onthou. Het is net een kwestie van tijd. Kom ons lees verder. Vers 4. Aanskou toch, verhoor my Heere my God. Verlig my oë, zodat ik niet in die dood inslaap nie. Zodat my vijanden niet kan sê, ek het om oorwin nie, en my teestanders nie juig, as ek wankel nie. Hier sien ons waar David dan nou om hulp roep. Hy roep dat die Heere sy elende sal raak sien, en hom sal help. Hier is hy ook selfs bevrees, dat sy omstandighede na die dood sal hy. Hier het ek as jongman God gevra om my te verlos van die sonde in my leven. Die vijand van my was Satan en sonde, en die dood, die ewige dood. Verlichting van oë was vir my roepe vir oorwinning oor sonde, en God het my gebed verhoor. Net nie op my tyd nie. Maar voordat die skrywer van Psalm 13 sy gebed verhoor word, roep hy steeds oorwinning toe. In vers 6 lees ons, maar ek, op u grootierenheid vertrouw ek. My hart sal juig oor u huil. Ek wil sing tot eer van die Heere, omdat hy aan my goed gedoen het. So het hierdie psalm my geleer, om steeds op God te vertrouw, al sien ek nie sy hand in my leven nie. En so kan beproevings een mens nader bring aan God, en ons vertrouwen in hom laat groei. Daarom is die psalm so belangrijk in ons levens. Daar sonder kan ons beproevings ons verder van God afvat. Kom ons bid. Vader, mag u naam verhoog word, mag u die eer en die heerlijkheid kry, want u het ons verlos, en ons weet, u sal ons ook verlos. Help ons asseblief om die psalms en u woord nie net te lees, sonder om te hoor wat u gees vir ons sê nie. Maak asseblief ons oë en ons ore oop, dat ons u stem sal hoor spreek. Asseblief Vader, in Jesus' naam, Amen. Baie dankie dat u ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer, Godsryke seën.